sisters, voor ons het ons in woord lees, kom ons bid nie weer saam, ek kan maar net so bly sit. Vader in die hemel, U sorg vir ons, U is goed vir ons, en U is die lewende God. Ja, die enigste God wat leef, die God wat in ons wêreld inkom, dag vir dag, die God wat vir ons elke dag laat eet, elke dag geleentheid gee om onsself te verryk. Ja, Here, die God wat na alles omsien, wat vir ons goed is. Dankie dat U vir ons U seun gegee het, dat U mens geword het om in ons wêreld in te kom en waardig hier op aarde te leef as mens. 'N mens wat in versoeking gekom het, 'n mens wat die pyn en leed van die wêreld gevoel het, maar ook te gelyk God was. God wat gesterf het en opgestaan het, sodat ons daartoe in staat kon kom om ware vrede in ons lewe te hê. Ja, mense met 'n opdrag. Mense wat die saad moet saai in die wêreld van geloof. Ja, die opdrag het om elke dag iets van U woord en U gees aan ander mense te gee. Ja, hoop in hierdie wêreld. Daarom vra ons vandag, Here, dat U ook hier in die prediking deur die Gees teenwoordig sal wees. Rus ons toe, Here, ons wat saaiers is, wat plantjies moet plant, ja, wat iets ook vir ons nageslag moet los, om aan vas te kleef. Ja, voorbeelde van hoe mense die ware geloof moet uitdra. Wil U vandag in die Gees hier wees en vir ons daarmee help. Gee Here dat ons ook hier waar ons sal leef, sal uitgaan en onvermoeid saad gaan saai. Oral waar U vra dat ons dit moet doen. Ja Here, gee dat ons hierdie geloof wat ons het onder mekaar sal voed en sal koester, maar ook sal waag om iets daarvan uit te gee, om hierdie wêreld waarin ons leef ook nader aan U te kan bring. Ons staan as mense met ons eie behoeftes, met ons eie agtergronde, met ons eie toekoms wat voor ons lê. Here, wil U ons seën en ons ook genadig wees waar ons so dikwels faal om saadsaaiers in die wêreld te wees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.